sê dat ek wil nou dit mis vir niks verwy om vanmôre by julle te wees. Ek wil dit vir niks verwy. Kyk, die interessante vir my groot gemeentes by ons kom, jy weet, groot gemeentes dat daar byvoorbeeld elke aand oor die 500 mense is. Wat is een. Maar ek het al vir 13 mense oor 'n naweek wat dit wil hê, wil gehad het. 13. Het ek net vir hulle, eksklusief net vir hulle. En vir 16 mense in 'n sitkamer. Hulle wil nie mense wat nou inkom en hulle self opinie, hulle net hulle wat hulle wil stap met die Here is. Dis vir my amazing. Fantasties hierdie. En net 'n goue vinnige gedagte vir julle, moet net dit opvolg en 'n bietjie gaan kyk daarna hoe die enkeling vir Jesus baie werk was. Die enkeling baie begaaf, hoor. Die mense kan 'n voorbeeld hê. Hy dink die enkeling is vir hom verskriklik belangrik. Jy weet hy's besig hier met groot gehoor en skielik dan praat hy met die enkeling. Jy moet sê jy moet die enkeling wees. En dit is wat beradingswerk so fantasties maak aan die beradingsspreekkamer se ding. Eyeball to eyeball. Kyk die persoon in die oog en julle vir 2 ure gesprek en kom weer vir opvolg. Maar net daar staan jy voor 'n groot klomp mense of voor 'n groep. Maar net daar my spreekkamer sit jy met daai unie so getalle. Ek kyk nie hoeveel mense kom nie. Ek kyk nie kom. Want die wat kom, jy weet op 'n Sondagmiddag soos hierdie 5. Dis net die liewe Here wat 'n mens hier kan bring. Ek kan nou nie inbreek. So ek bewonder julle en ek is baie trots op julle. En ek sal ek wil verskriklik graag saam met julle op hierdie 2 sessietjies deurwerk. Lekker effektief. En dan gaan ons vir julle net ja, prakties ook in die ding. En toe kom en dan gaan ons julle nou weer opvolg. Ek hou vir julle by die hart. En interessant dat vanaf ek en Fanny en toe met Leon by die eerste keer dat ons begin om wat jy weet ons in die oë te kyk, ons harte te koppel het. Bly julle my gedagte so. Ek het gister oggend ook begin 'n voorbereiding met instem. Het ek gesê Vader, ek kies om vir daai mense so lief te en kry en alles te gee vir daai gemeente. Dit is hulle kleiner gemeente dit vir my saak. So. Julle onthou dat wat ek vanoggend gesê het, die seminar is die kruisseminar. Daai woord kruisseminar is net 'n naamwoord. Wat hier van 2000 toe die kruisseminar begin het, boom, jy weet toe dit in die land het dit bekend geword by die naam van kruisseminar. Maar sy eintlike naam is bevryding. Nou onthou dan net ook ek sê dit nou net baie vinnig dat in die tydvak toe hierdie hele kruisseminar lering begin het ontstaan het, toe was bevryding die hele ding van die bediening van bevryding. Jy weet was toe vreeslik in die begin. En daar was baie verskillende standpunte wat teenoor mekaar gestel is en weet ouens het vreeslik aan die praat gewees oor die ding van die bediening van bevryding. Maar dan nou meer sien op die okkultiese bediening van daai goeders hier en so. Maar toe dink ek dat dit klieker rondom dit en dit is dat bevryding kan alleen gedoen word deur Christus en vanuit die kruis en berading kan alleen vanuit die kruis gedoen word. Met ander woorde jy kan geen bediening, gebedsbediening, jy kan nou as jy geen bediening kan jy dit los van die kruis. Dis 'n kruis gesentreerde bediening waar hy alles vir. So dit is dan sleutels wat vir jou gegee word om jou binnewêreld op te sluit sodat jy jou binnewêreld kan verstaan sodat jou binnewêreld uitgesorteer kan word in die lig van die kruis sodat jou binnewêreld kan begin reg funksioneer. En dis waarom jy jou binnewêreld moet goed verstaan. En ek het net gevind ook in die spreekkamer mense verstaan nie hulle samestelling dis wat 'n totaal nuwe ding is. En dan vanuit daai hele samestelling van die mense plaas ons die hele kruislering as 'n kruis gesentreerde berading binne die konteks van die pastoraat. Dit net omdat dat hierdie deur word en daai is verband gegee. So vanoggend het ons gesê die samestelling van die mens. Jy moet jou samestelling ken in die laaste woorde wat nog nie daaroor gespreek. Wat is nou weer die samestelling van die mense? Ons net gou weer kyk. Wat sê julle? Die samestelling van die mense is gees, siel, liggaam en maar die kruis nou verkondig word na die kruis kry jy nou die onderskeid tussen gees en siel. En jy moet daai onderskeid aandag. Jy moet weet wat 'n gees is, jy moet weet wat 'n siel is, jy moet weet wat in jou gees gebeur, jy moet weet wat in jou siel gebeur. En toe ek begin om julle die groot verlossingsplan van God te verduidelik. 2 belangrike tekste wat ons aan mekaar gekoppel het. En dis uiters belangrik. Ek kan nie vir julle sê hoe belangrik dit is nie. Kolossense 1 vers 26 en 27 saam met Efesiërs 1 vers 24. Wat is die groot woord wat ons vanmôre beklemtoon? Wat met 'n en begin?
Mysterie, asseblief God, die mysterium, dat was een geheim. Geheim was nou verborgen geweest, deur van die geslag heen. Maar nou is daar die geheim geopenbaar, hy is uit, toe dit aan Paulus geopenbaar is. En daar hele stuk geschiedenis van hoe dit nou by Paulus uitgekom. Wat vir ons nou bring by die laaste deeltje van vers 17, wat is die crux, die hele opsommende, die weet, samenvattende opsomming van die mysterie? Wat is dit? Christ in you, the hope of glory. En onthou net wat ek nou sê, is al baie groot verskil oor. Ek sê, hoor dat ek sê, predikant het nou die druk op my gestel, so sê vir my, maar die groot mysterie is Christus, so sê vir hom, jy mis die punt, you are playing around the tune, you are not playing the tune. Ek sê die groot openbare of die groot mysterie is nie Christus, maar Christus in ons. Ek sê, dis die groot mysterie. En natuurlijk ons in hierdie seminar vat net raak die heel begin van die begin. Ons kom nog nie eens by die verlengstuk daarvan nie, want dis nog verder baie interessant. Maar ons concentreer op die kern van dit alles. Met ander woorde, Christ in you, the hope of glory, hom verkondig ons. Ons verkondig aan julle die prediking, die boodskap van Jesus Christus, according. En wat in Romeine 16:5 en daai fantastiese tekste, daai verdere verse, nee. According the revelation of the mystery. As ek het in my eie woord wil sê, dan sê Paulus, ek praat met julle oor Jesus Christus. Ek praat met julle oor hom wat julle weet as Jesus van Nazareth, hier was die historiese Jesus, en sy werk, wat hy gedoen het, die eerste werk, wat hy gedoen het, wat Paulus kon verklaar, nadat die openbaring aan hom gegee is, was die werk van die kruis. Sê, interessant, ek het interpreteer nie een van sy wonderwerke. Nou, dis nou heeltemal 'n ander tema daai. Maar hoor net wat ek sê, Paulus nooit in sy 14 brief die beleersing gestuur, praat enigszins oor Jesus se wonderwerke as dit. Glad nie. Die eerste wat hy begin te verklaar en openbare verband met Jesus van Nazareth se werk is wat? Die kruis. Verstaan julle? En so voort, ons kan er baie uit vir dit hou. Nie dat wonderwerke of dat genesing se goeders nou nie belangrik is nie, maar dis nie sy interpretasie van sy bediening wat Paulus gee. Maar jy gaan kyk hoe Paulus later van tyd gefunksioneer het in opsigte van wonderwerke en al die dinge wat gebeur het en so. Maar as jy die klem net weer daar plaas, dan was jy die punt in jou primordial tune. Jou primordial tune. So ons moet vanuit die regte tune wat ons speel, moet ons dan kom by dit wat baie keer rondom die burger te doen. So dis verskriklik belangrik dat jy dit hoor. Die groot openbaring is Christus. En wat, so wat is die twee vrae wat ek nou gevra? Wat ons nou wil doen? Môre middag. Wat is die twee belangrike vrae waarom ons gelos het te volg? Wat bedoel Paulus met daai uitdrukking Christus in julle en wie is Christus in my? Belangrik, want daar's groot verskil daaroor en ons moet daar antwoord daarop kry. Nou, dis hier waar Efesiërs nou weer kom. Efesiërs 1 vers 4 en vers 5. En waarmee begin hy in die King James Version? Hoe begin hy vers 4? According. Hoor julle? Dieselfde woord wat hy gebruik het in Romeine 16:25. According. Dit sien op al die aktiwiteite wat God nou in werking gestel het om hierdie groot openbaring nou geopenbaar te kry. Hierdie groot mysterie te openbaar. Al sy aktiwiteite, alles wat hy gedoen het en wat hy alles in werking gestel het om hierdie mysterie geopenbaar te kry. According that he has chosen us in him before the foundation of the world, vers 5, to himself. Ongelooflike momente, julle kan het self aanvoel. Die crux van hoofstuk 4 van vers 4 en vers 5, in him, to himself. Ja, daar, wat net, dis die crux van die hele story. Maar nou moet ons net van 'n sekere punt af net begin om iets net vir julle as 'n lintje te trek, want ek wil ons nog by 'n punt kom. En dit is, die word chosen, as die Engelse die word chosen, die Griekse word met chosen vertaal, dan beteken dit, hy het 'n intention gehad. Hy het 'n intensie gehad. Hy het 'n voorneme gehad. Paulus speel baie keer met daai woorde. Dit is deel van die voorkennis wat kom van voor die grondlegging van die wêreld. It was a God idea. So, dit is 'n goddelike plan wat kom van die hele wese van God self, kom nie vanuit 'n mens nie. En wat was hierdie intention, intensie, voorneme, God idea, plan wat hy gehad het? Nou, net om dit te verstaan, wil ek nou vir julle die agtergrond gee van hoe daai plan natuurlik na vore gekom het, nê. Ons kan dit maar net menslikker by sê of dit sê hoe dit in God se hele gemoed opgekom het. Daar's 'n agtergrond van daai plan. Kom praat gou saam met my.
die God wat jy en ek nou aanbid in die naam van Jesus Christus en homself in Christus aan ons geopenbaar. Daai God openbaar hom aan ons as God nie? Vader. As God nie? As God nie? Heilige. As nie, Vader, Seun, Heilige. Baie interessant daai storie, nee. Maar hierdie drie dele is so in mekaar in verweef en geïntertwined dat die eindresultaat van daai hele saak is wat? Wat sê Johannes? God is wat? God is liefde. Nou moet jy daai liefde verstaan om die hele prentjie te kry. God se liefde is covenantal love. Dit is verbondsliefde. So dit beteken sy liefde gaan uit van hom uit en dit moet reciprocal love kry, terugkerende liefde kry. Dit moet. Dit gaan vanuit hom uit, maar dit moet terugkerende liefde kry. In dieselfde mate wat hy liefde gee, moet hy in dieselfde mate terugkerende liefde kry. Hoor jy, dis soos God se liefde werk. Dit is waarom hy in sy hele wese ten diepste wat is liefde. Maar hy openbaar hom dus om hierdie hele saak aan ons te openbaar. Om homself uit te druk na sy karakter en dit vir ons om te openbaar. Openbaar hom in die eerste plek as God die. Nou, dit is belangrik. Daai hele ding van God die Vader sien net 'n titel. Dit is weer eens 'n openbaring van hoe hy funksioneer en om dit af te beeld wat geestelik is, het hy 'n vader en 'n moeder en kinders en saad en saadlyne en goeders hier besit en die wil en al daai goeders. Vir julle, dis nogal weer ook 'n lekker aan ene dag. Maar wat wil 'n vader in sy huis hê? In the house of the Father. Wat wil 'n vader in sy huis hê? En nie in die huis hier inhou. Wat wil hy daar hê? Kinders. Hy wil daar kinders hê. Nou, die agste grond van hierdie plan wat hy gehad het, is die volgende. Jesaja 14 en Jesegiel 28. Jesaja 14, Jesegiel 28 is die agtergrond in breedtrekking. Baie lank om te sê, maar kom ons kyk net die breedtrekking. En daarom het hy kinders van die lig, dis eintlik kinders van die heerlikheid, het hy toe gemaak. En het hulle in hierdie woonplek van hom dan opgestel in die hiërargie. Wat noem ons hulle? Engel. Hy het hulle gemaak, hoor julle wat mens, hoor nou, God het dus in die ewigheid geskep. Hy het geskep, hulle was geskape wesens, maar goddelike, kom ons sê, heilige, wat ook al, hulle het nie deur 'n sonde van oortreding gegaan nie. Het hy geskep, maar as kinders wat hy opgesit het in sy huis, daar was blykbaar miljoene van hulle in die huis van die Vader. En toe het hy die seun van die môre, die seun van die daarraad, het hy toe voor hom opgestel as 'n seun, hy het hom gemaak. Hy het hom nie gebore nie, hy het hom gemaak. En hierdie seun van die môre, seun van die daarraad, ligdraer. Nee, hoofletter ligdraer. Wat is die Engelse vertaling later van tyd gewees? Lucifer, hè? Ligdraer. Het hy opgestel as 'n seun voor hom. He put Lucifer in front of him as a son, wat dit even lift die mense is. En toe wou hy deur hierdie ligdraer, wou hy sy heerlikheid en sy aanbidding en sy goddelikheid en sy liefde laat deurstraal, ligdra, laat deurstraal na die res van die hiërargie van kinders van die lig. Maar daar was ek 'n probleem. Wat was die probleem? As die engele in die teenwoordigheid van God kom, wat maak hulle? Hulle val neer en hulle aanbid hom en hy wil nie die eerste plek aanbid nie. Terugkerende liefde. Hulle kon dit nie vir hom gee nie. Want hulle was nie geskape na die beeld van God nie. Hulle was net geskape wesens. En ek weet nie, want dis een van die verborgenhede wat nie aan ons aan hierdie kant van die graf openbaar gaan word. Dit gaan in die ewigheid sal, hoop ek, gaan dit geopenbaar word. Maar op een of ander wyse, manier, ook al, het hierdie ligdraer negatiewe saad begin saai onder daai kinders. En hulle begin motiveer om hom te aanbid, want hy se aanbid. Om hom te aanbid en nie God dan te aanbid en in 'n liefdesverhouding met hom te kan kom nie. So toe moes hoor nou, ek wens ek daarvan gaan na, toe moes die Vader kom. Dus hier is Vader God aan die funksioneer. Moes hy hierdie seun wat hy gemaak het uitskakel uit die huis van die Vader. Nee, dit moes die Vader wat geruk het. En so is daar so baie daaroor te sê.
En hy vat so waar 'n derde van daardie engele nog saam met hom en hulle word almal demone en van al daardie oomblik is die bose klaar in die wêreld. Dis dit hoe my mense maak dit. Nou kom ons haar skatter hier op daarby het hoor. Nou gaan ek dit dramatiseer vir julle sodat ons dit kan verstaan en die prentjie kry. Nou sê God vir homself, ek gaan nou weer skep. Maar die keer gaan ek 'n mens, hoor nou net daai woord, ons kom nou net daarby. Ek gaan 'n mens skep, ek gaan hom maak. Ek moet nou weer maak. Maar ek gaan die keer 'n mens maak. En ek gaan die mens maak na my beeld. Nou dit is 'n interessante ding. En dan gaan ek 'n tweede deel van my openbaar en laat inkarneer. Ek sal hom openbaar, ek sal hom met hom laat sigbaar word. En die tweede deel noem my wat? Jesus. Die seun. Die seun. En dan gaan ek hierdie mens met hierdie seun wat ek myself in die seun gaan openbaar en laat liggaamlik verskyn. Hy sit nou by. Gaan ek hierdie mens en my seun in 'n geestelike eenheid met mekaar bring. Ek gaan hulle, hierdie mens, in 'n geestelike eenheid plaas met hom in hem. En hem in hem plaas in 'n geestelike eenheid. Kom ons sê dit vir my. Wat is God se plan? Dis nog voor die grondlegging van die wêreld. Die intention wat hy het. I'm going to birth my own children. Ek gaan dit nie maak. Ek gaan hulle maak sodat hulle myne kan word by perfect. En as ek by perfect hulle myne gaan maak, sal ek iets van myself in hulle moet sit, die seun. Want die lewe, hier kom die pad. Die lewe vir daai geboorte gaan in die seun wees. En daai lewe, baie belangrike Griekse woord, zoe, Z-O-E. Daai woord zoe beteken ek wil nie net vir hulle creative life gee. Wat wil ek vir hulle gee? Ek wil vir hulle divine life gee. Hoor nou, ek sou dit eers sien in die eerste plek op eternal life. Dis ook interessant dit in daai. Sou jy eers sien in die eerste plek op divine life. Goddelike lewe. Wow. Wat is goddelike lewe? Die saad van die Vader. Want die Vader voorsien die saad. Wat is dit die saad? Lewe. Wat se lewe? Sy karakter. Sy natuur. Sy eienskappe, karaktereienskappe. Sy DNA, DNS. Sy genetika, genetics. Gegenereer, jy daai woord al gehoor het in die Bybel. Sy genetics, sy genetika. Dit gaan ek in hulle plaas. Geestelik, daar gaan 'n geestelike geboorte in hulle plaas word. Dit beteken hulle I'm going to birth my son in them. Met sy lewe, because that life is in the back life, is in the sap. Ek gaan dus 'n familie vir my saamstel, wat my genetika en my DNS in hulle het. Wow. Ek gaan dus 'n bruid saamstel vir my seun, en ek gaan daai seun van my as bruidegom in 'n geestelike eenheid bring met hierdie familie van my, wat ek ook gaan noem, sy bruid. So ek gaan in hulle plaas die gees van die lewe van die seun. Maar ek gaan in hulle plaas ook daai die saad, die genetika van seunskap. Hoor jy? Seunskap. Dit staan dit duidelik nie kind wat hy daarvan praat in vers 5. Hy praat daarvan van seun, van seunskap. So ek gaan vir hulle die gees van seunskap gaan ek in hulle plaas. Is nie net kindskap nie, maar seunskap. Weet ek daarby kom ons nie eens uit met hierdie seminar. Ek gaan dus aan hulle bewys, hulle kan nie lewe vanuit hulle eie lewe nie. Hulle sal nie kan lewe vanuit hulle eie lewe nie. Die bios, biologies, psigos, dink, voel, besit. Niks sal hulle die lewe kan gee waaruit hulle kan leef en hulle kan self nie daai lewe produseer nie. So, hulle sal net kan leef deur die lewe van another one. En wie gaan daai another one wees? Die seun. As hulle die seun het, dan het hulle die Zoe. As hulle die seun nie het nie, dan het hulle nie die Zoe nie.
want die hele saak van die Zoe lewe gaan kom deur die seun. Wow, en nou staan daai plan vas aan die te bid my ons children. Hy staan vas in die ewigheid. In die ewigheid is alles afhangend. Ons is tuis gebonden nie. Maar nou according, moet hy nou alles in werking stel om hierdie plan geopenbaar en gemanifesteer te kry. Wat is deel van hierdie according? Die skepping. Nou moet hy skep. Hoor wat Piet sê. Hoor hierdie lekker ding. Daar is 'n skepping. Hierdie ontzagwekkende skepping wat julle hierso sien. Daar is 'n skepping omdat daar 'n misterie is. En omdat daar 'n misterie is, is daar 'n skepping. Hoor julle, wat is die doel van die skepping? Om die misterie geopenbaar te kry en laat manifesteer, sodat hy sy kinders kan kry daai dat ons gaan so pas skiepe maak. By ander seminar kom ons by die skiepe. Maar ons maak net 'n paar skiepe. So, wat is die skepping? Hy plaas hierdie hele ontsagwekkende skepping aan trek. Tweede deel van sy plan, akkoord. Wat is nou skep hy, maak hy die wat? Wat sê? Het hy by sê, laat ons, weet, laat ons nou 'n mens, Adam. Dis die Hebreëse woord vir mens, Adama. Grond, stof van die aarde, grond, rooi grond. Dis daai woord se naam. Hy was skepping, rooi grond. So hy skep om dan uit die rooi grond van die stof van die aarde hierdie mens te maak na sy beeld en gelykenis. Daai twee woorde wat daar gebruik word beteken laat ons nou 'n afdruksel en 'n fotokopie maak van ons sodat hierdie mens ook sal kan funksioneer soos wat ons funksioneer drievoudig. Dis wat afgedoen word. Dis net drievoudig. Soos wat ons in die drievoudigheid. Afgebeeld in die drievoudigheid van Vader, Seun en die Heilige Gees. En verder druk hy dit nou in die hele geskiedenis af. Daarom begin hy nou om vanuit die stof van die aarde te formeer, soos die pottebakker vorm gee, formeer aan daai klei in die liggaam wat Adam is, Adama. Hoor dit gou. Duidelik sê die skepingsverhaal. Hy het die dier geskep van uit die aarde. Maar hy het die mens geskep van uit die stof van die aarde. Twee verskillende materies. Kan glad nie met mekaar verbind word. Nou begin hy te vorm aan hierdie Adam, wat ons kan sê die liggaam, die bios is, die biologiese, daar so daar lê. Maar toe hy nou klaar dit gevorm gemaak het van uit die stof van die aarde, wat hy stof lig. Toe was Adam niks anders gewees as 'n modderpop wat daar gelê het. Dis al. Lewendige modderpop daar lê. Maar nou hoor nou vriende, nou kom hy met 'n intimiteitshandeling. En hy doen dit nie met die dier. Hy doen dit met die mens Adam. En hy blaas, maar die ek kan nie eens by daai woord dat ek kom nie. Die asem. Nou daar het ons net stil staan en praat hier oor dit. Die asem van sy lewe, gees, roeg, die Hebreëse woord. Blaas hy hier in die neus in. Kan jy daai breintjie kry vir jou? Mens moet eintlik so op hulle sien lê daar so jy weet. Voilà. Ok, jy moet kom net blaas ek in jou neus gaan. Jy net dit kan voel. Hoor wat Piet sê. Hoor nou. Die oomblik toe die asem van sy lewe, gees, roeg ingeblaas word en hy maak kontak met daai liggaam. Oomblik toe dit gebeur te word die mens 'n lewende siel. Nefesh. Dit is nou weer die Hebreëse woord ruach. Nefesh. En daai woord nefesh beteken 'n lewende wese, lewende persoon, a living human being. En ons kwalifiseer dit verder, hoor wat Piet sê, ons ek kwalifiseer siel nou verder om te sê dit is bestaan deur te dink, te voel en te besluit. Ek kwalifiseer dit so. Maar hy sê lewend, weet julle wat het gebeur? Weet julle wat het gebeur? Die brein het aangeskop. En dit sê impulse begin stuur. En dit sê boodskappe begin stuur. En die bloed het begin vloei. En die organe het begin werk. En die are begin werk. Alles het begin. Die brein het begin funksioneer. Die hart het begin klop. Alles, hy het 'n lewende wese, 'n lewende persoon. A living human being het hy nou geword. Maar in hom in geblaas, in
geplaas, wat? Droog. Nou nie soos baie ons sê dis die Heilige Gees wat hier dan moet gebeur. Die Heilige Gees is nog glad nie nou eers tot verspraak nie. Hy kom later van tyd tot tyd. Fantasties. Dis nie Ruach HaKodesh nie. Dis Ruach. Dis Gees. Plaas, hoor, want Gees is nie geskape nie. Gees word nie in geskape nie. Gees is Gees. Dis ewigheid. Uit die voor die grondlegging van die wêreld, uit die ewigheidse dimensie. That's it. Word hier word Gees wat van God is omdat hy Gees is. Ingeplaas as 'n geestelike dimensie in hierdie geskaap. Hy plaas in hom 'n godsbewustheid. Dis die gees van die mens, 'n godsbewustheid. Want nou kan hy geestelik kommunikeer God met hom en hy geestelik sodat hy gees homself kan uitdruk deur sy liggaam. Want hy gaan hom nou uitdruk van uit die ewige na die tydelike, van die onsigbare na die sigbare. Kan ek net gou klip in die dinges ingooi, maar in die bos. Maar probeer nou nie slim wees of snaaks wees oor baie ons gedoen nie, my saam met daarmee ek regtig vrede. Hoor gou wat ek sê. Ek sê God het nie daar vir die mens 'n menslike natuur ingeskep. Hy het vir die dier 'n dier natuur ingeskep. Jy kry olifant natuur, leeu natuur, hond natuur, kat natuur, haas natuur, slang natuur, haas natuur, krokodil natuur, leeu natuur, tier, wat is 'n dier natuur? Okay. En die dier in sy verskillende kategorieë gaan volgens daai natuur. Ja. Weet 'n maat van my sê hond eendag gevat na sy veearts. Toe sê vir die veearts, hy sê die hond daar neer op die tafel. Hy sê kan jy nie hierdie ding wat binne hierdie hond is uitsny dat hy 'n kat nie kan jag nie. Wat sê die dokter van Trump? Maar hoor daai fiat. Hy sê jy het nie geweet dat dit wat in iets ingeskaap is nooit uit hom kan uitkom nie. Ja. Interessant. Ja. Hy het nie vir die mense 'n menslike natuur. Jy gaan sien later van hom kom ek dit sê. Wat het hy vir die mens ingegee, ingeplaas as deel van hierdie inplaas en geskape? Wese. Wat het ek met die vermoë? Nee, nie goddelike natuur nie asseblief nie. Nog nie goddelike natuur nie. Dit kom nog later van tyd. Hy het vir hom wat gegee. Die vermoë om te kan kies. Hy het vir hom die vermoë gegee om te kan kies hierdie dier. Die dier gaan volgens sy natuur. Maar die mens het hy die vermoë ingeplaas om te kan kies van hoor na wie. Hy het nou klaar van creative life gegee, maar die divine life word nie ingeskaap of ingeplaas nie as deel van die skepping. Dit ontvang jy net deur keuse. Ja. Want Vader God gaan niemand dwing om liefde te hê te keuse nie. Want deur 'n keuse kry jy ware liefde. En jy kry net ware liefde, terugkeerende liefde deur 'n keuse. Dis waarom hy hom moes bring in sy hele geestelike behandeling wat hy vir hom gegee, hanteer wat hy vir hom gegee. Moet hy hom nou bring by die punt van 'n keuse om die divine life te laat inkom in sy ware gees. En daar staan twee boom. Okay. Een is uit die boom van kennis van goed en kwaad, die ander is die boom van die lewe. Kies. Divine life. Kies. Goddelike lewe. Maar hy moet daarvoor kies, maar hy maak 'n keuse eintlik vir hom. Maar hy skep die hele scenario en hy sê moenie kies van hierdie kennis van die boom van goed en van kwaad. Ek wil hê julle moet daai kennis hê, maar die bose se goedetjies gaan vir julle net verbrand. As dit enigstens kan wees dat jy daar reg kies, dan gaan ek sommer daarmee nou finaal handel. Maar kies te vir die boom van die lewe. Want as jy daai boom van die lewe val die saad. Kan jy net dink as arm kies vir daai boom van die lewe. Nou, dis ook dan dis 'n ander ding. Hoor jy? Wat dis dan net? Adam. Ek sê nou maar Adam. Adam kies verkeerd. Die eerste Adam val. En hoor wat ek sê, die eerste Adam kies teen die boom van die lewe. En die tuin van die lewe. Hoor jy, kies daar teen. Hy kies op die woord van die duiwel te glo oor die woord van God. En omdat hy toe kies om die woord van die duiwel te glo oor die woord van God, toe kies hy vir die duiwel as sy pa. En die vader hoor jy? En die Vader voorsien die saad. Dis waarom Petrus 1 Petrus 1:23. Hoeveel jaar daarna geskik het.
Ons is gewederbaar uit incorruptible seed en nie uit corruptible seed. Maar ja, die woord verhandelik, onverhandelik, wat is het, verderflik, onverderflik, maar die eintlike woord daar is, corruptible en incorruptible, dis die woord wat hy daar gebruik. Sê, Jesus later van tyd vir die fariseers, nee, Johannes 8 vers 44, sê vir hulle, julle dink dat Abraham is julle vader, die duivel is julle vader, julle kom van die geskape hierna, kom vader Satan en voorsien die corruptible seed, verderflike saad, dit beteken eintlik opgevoederde saad, as 'n beter Afrikaanse woord, opgevoederde saad, en hy bevrug die gees van die mens met die opgevoederde saad, en die oomblik toe dit gebeur, wat gebeur? Het die mens onmiddellik in hom die beginsel van die dood. Ja. Hy sterf geestelik van God af, en hy raak lewend vir die duivel, en hy kom in gemeenskap met die duivel, en die gemeenskap tussen hom en Vader word afgesny. Is die mens nou, het hy nou een adamitiese natuur. Nou die adamitiese natuur is nie een bybelterm of een sondige natuur, wat die bybelse term nie. Want wat die mens in die eerste plek is, hy is nou een ouwe mens, sê Paulus. En die uitdrukking ouwe mens, Romeine 6, dit beteken, hy is een sondaar. Die woord sondaar beteken slaaf. Hy is een slaaf, hy staan direk onder die heerskappy van die Satan, die dood en die wet. Hy word nou doodgemaak in die wet, en die sonde, en die dood, en hy staan direk onder die Satan se beheer. Nou dat hy kan ons sê, om die ouwe mens te beskryf, een sondige natuur, wat een adamitiese natuur is, wat kom eindelijk nou van Satan, wat kom van die duivel, en dit beteken, die bron, die karakter van die bron, dis nou Satan self, en die karakter van die een aan wie hy behoort is sonde, en uit die karakter bron, waaruit hy nou leef, kom sondes, van die beginsel van die sonde, wat aan die duivel behoort. En hy gaan nou sondes uitdruk van uit sonde, door sy siel van. So die dade wat hy nou bewaar, getuig van die een aan wie hy behoort. So met ander woord, hy het nou een valse identiteit. Die mens het nou een valse identiteit. Hoekom is die identiteit vals? Want het berus op een leun, en die duivel is die? Vader van die leun. Moes God nou onmiddellik optree, want in die keuse wat Adam nou uitoefen, vertraag die plan van God om iets van homself in die mens te blaas. So hy moet nou onmiddellik moet hy nou optree om die eerste boom van die leun nou toe te maak, daar sal dus nou een tweede boom van die lewe kom, en die tweede boom van die lewe is? Die kruis. En vanaf daai oomblik is God besig met die mens om op pad te wees en pad te kom, na die kruis, as die tweede boom van die lewe. Daar sal een tweede Adam nou moet kom, want die eerste Adam het verkeerd gekies in die tuin van? Heren. Die tweede Adam gaan nou rechtkies in die tuin van? Getsemane. Getsemane. Die eerste Adam is dus gemaakt, die tweede Adam is geboor. Die eerste Adam is volmaak, sonder sonde gemaakt. Die tweede Adam is sonder sonde volmaak, geboor. Dis die verskil tussen die twee Adams, wat twee verskillende bloedlyne verteenwoordig. Corruptible seed, incorruptible seed. Nou, voordat ek daarby kom, kyk net hoe die corruptible seed daar toe begin het, nee. Kort voor lang te slak, ook hy van Abel dood. Daar jylle geslag het so korrupt geword, dat God hulle uitwis met die sonvloed, behalwe Noach en 7 ander, en vanuit die 3 seens van Noach, bou hy nou verder die menslike geslag, Sem, Cham en Jafet. Maar die korrupte wil sien van Adam, en dan lekker gebeur, tot op Abraham. Abraham is een Semiet, hy kom vanuit die stam van Sem, en hy bou saam met sy menslik oor afgoederij. Maar toe praat hier een God met hom, wat direct met hom praat, en hy begin te luister na die God, en hy draai weg saam met die mense die naas in hom, van sy afgoederij, van sy kultuur, van sy volk, van sy mense, van alles, van die geslag van sy. Draai weg, en hy aanvaar hierdie God nou as sy God, en hy aanvaar al die beloftes met die verloop van tyd, wat hierdie God oor hom uitspreek. En, sê die Hebreërs skrywer, al die beloftes wat aan hom gegee is, hy het van ver afgegroet, asof
alsof dit al klaar gebeur het, want hy veral op die belofte van die een wat sou kom. En hierdie God sê van trek, maar hy weet nie waarna om te trek nie, maar hy trek omdat God gesê trek. En die goddelike in die eenheid word weer afgebeeld. Vader. Sien nie, Vader sê dit. Abraham. Isaac. Jakob, noem my later van tyd, Israel, die krijgsman van God. En uit die lendende van Israel, Jakob, bou hy nou vir hom een volk. Die volk van God. Skryf hy nou verder die geskiedenis vir 1700 jaar deur 5 verskillende tydperke dispensasies heen. Skryf hy nou die geskiedenis, deur hulle kultuur, deur hulle godsdienst, word op die toonvenster van sy genade, van sy karakter, en van wat hy nou besig gaan wees om te doen in die geskiedenis, om according, uit te oefen, waarna toe, sê nou wat, Golgotha toe, dek hy die tafel, vir Golgotha, want die lam is aan die kom, alles uiterlik, alles uiterlik, uiterlijke wet, uiterlijke tabernakel, uiterlijke tempel, uiterlijke offerfeeste, uiterlijke offers. Alles hier in wysie van dit wat gaan kom as een vervulling. Dis om net die skaduwbeeld. Maar die korante wil sien dit maar lekker gewerkt. Want allemaal is die Israel wat van Israel is nie, daar was elke keer een remnantie. So een oorblijfseltie, wat daarom getrou gebleid, wat daarom die wet gehandhaaf het, wat daarom aan God vasthou het, wat by die Here geblei het, en uit die remnantie het hy nou vir hom een geslagslinie laat bou, een verbondslinie laat bou, waaruit hy die tweede Adam gebore wil laat word. O Juda is een stam gekies, specifiek wat hy daar eens aan werk, maar Juda het maar self ook lekker korrupt geweest, so hier en daar voor het om. En nou van die remnantie so klomp nonsens aan, dat in die voortgang van die verbondslinie bedreig, en die hele oorspilletje kom eindelijk nou tot stilstand. Nou moet God weer ingryp om die goed uitgesorteerd te kry, en dan net hulle om hierdie klomp nonsens van hulle weer te kry, so dat hy net hierdie geslagslinie weer aan die gang kan kry, hierdie verbondslinie waar in die tweede Adam gebore moet word. Israel was a spiritual people. They were earthly people. Hulle is die volk van God, en hulle sal die volk van God bly. Maar hulle is die kinders van Israel. Korrupte wil sê. En jy weet, dit is waarom God by die punt moes gekom het, waarvan die breed beskryf en nou praat. Waar hy vir homself gesê, het is nou moeg van die bloed van bokke, bulle, stiere, duiwe en skape. Nou gaan ek met plan regtig uitvoer. Dis nou tyd vir die nuwe bloedlyn. En skielik is dit stil. Helemaal stil, nie stem in die hemel nie, nie activiteit van die hemel naar die aarde nie. Doodse stilte, vir meer as 400 jaar. Tis in Mariachi, Matthäus, 400 jaar plus, doodse stilte. Nou kan jylle, as ek dit nou vir jylle sê, verstaan, hoe gewichtig is daar stuk geschiedenis in Lukas, dat daar geskrywe word, daar die dag, toe die engel, Gabriel, die engel, verskyn, aan Maria, hoor jylle, aan Maria in Nazareth. Wow, wat sê dit vir jou? God is back into business. Gabriel kan nie in die teenwoordigheid van God vertrek en in ons sigbare wereld sigbaar word as God aan jou nie opdrag gee. Hier kom nou een van die grootste aktiviteite van die hemel naar die aarde, een koning. Nou verskyn die engel in die tyd sigbaar, in die sigbare, aan een 14-jarige meisie kind, die toonbeeld van reinheid, skoonheid, vroulikheid, soos wat jy dit wil hê, uit die stam van Juda, en hy sê vir hom, gegroet, begenadigde, God het jou begenadig, hy het jou ingetrek in die uitvoering van sy plan. Ek sê, daar herstel hy die vrou plan voor. Dit wat Eva verkeerd gemaakt het, saam met Adam daar in die tuin, word hier door God self reg gemaakt, door die vrou in te trek in die uitvoering van sy plan. Yes. En die geaardigheid van hom terug, waarvoor sy geskuld is. En jy moet hom Yeshua noem, wow. Yeshua.
Yeshua. Hy het hulle net vir hulle voorstel net so bietjie. Hy is nou al opgeskote seun, hy is al deur sy 12 jaar gek. En al die rituele is nou al deur gegaan met hom, wat die doodse seun moet deurgaan. Maar nou is al so bietjie breekie en hulle speel so bietjie met sy maatjies, maar die middagete word nou klaar gemaak en nou is maar weer klaar met die middagete. Hy moet ook op jou. Nou kom sy die sê, dan skree sy vir hom, Yeshua! Verlosser! Saligmaker! Messias! Christus! Kom my sê, kom eet, kos is ons klaar. Hier om ons. En wat in jou verwek sal word, sal kom van die Heilige Gees, daar sê. Kom Heilige Gees. En dit bevrug die oefen van Maria. Incorruptible seed. En die fantasy, wat nou begin ontwikkel in die baarmoeder van Maria, word nou genoem die enig gebore siel van God. En daai het terug beteken van dieselfde natuur as die vader. Gee Maria vir hom 9 maande se tyd 'n liggaam. Dit was 'n spesiaal voorbereide liggaam, sê die Ou Testament en Hebreërs 10 vers 5. Dis 'n spesiaal voorbereide liggaam tot 'n offer. Dis 'n liggaam wat nooit sonde sal doen. Ons dink jy is beter by die volgende lesse. En dan nege maande word hy kind gebore. God verskyn liggaamlik geïnkarneer in die liggaam gelyk aan ons as die seun in hierdie wêreld as God met ons. God put skema. En ek wil nou nie verder daarop begin want dit gaan te veel tyd vat, maar vir die grootste gedeelte van 30 jaar leef ek nou in die huis van Jakob, van Josef en van Maria. Baie dalk te sê maar wat. Maar na 30 jaar, spesifiek op 30, is ook alweer 'n ander simboliese dag. 30. Toe stap ek uit op die werk van sy en vir 3,5 jaar, hoeveel tyd perk ook al, is hy besig om die meeste van sy werk in die see van Galilea om omgewing te doen deur daai liggaam. Maar dit is ook met daai liggaam wat hy gaan hamer in 'n kruis, daai liggaam wat Maria vir hom gegee. 'N spesiaal voorbereide liggaam tot hy of haar. Nou kom ek met vraag. Wat het aan daai kruis gebeur? Wat het nou gebeur aan daai kruis gebeur? En as jy dan dubbel, wat het in die middel van daai kruis nou regtig gebeur? Daar gaan julle wag aan die teebrief. So wat is dit drie vrae? Okay, dis nie ons het nou nog 'n vraagie by te sit in die eerste twee. En hoor wat Piet sê, ons sal nou dat ons 'n breekie gemaak het, ons begin weer. Moet ons desperaat beslis 'n antwoord kan kry op daai drie vrae. Wat bedoel Paulus met die uitdrukking Christus in jou? Wie is Christus in my? Wat?